Maar wie voel vanoggend, jy weet, deur omstandighede en deur jou stakels waar jy deur gaan, dat jy half in die woestyn is? Wie kan vanmorgen sê, jy weet, jy is op hierdie punt van doodgeit en hierdie goed. Nou, dit laat my nogals dink, wie van julle kom van die platteland af? Nou, van die plattelandse dorpies is van so effek, jy wil van het afkom, jy wil nie weer teruggaan, so nie, nie. Nou, die effek van die woestijn is ook so, dat het is makkelijk om van die woestijn af te gaan, en ek weet, ek het ook te gepraat, ook oor woestijn, maar ek gaan vanmorgen op een hele ander aspek focus oor die woestijnlewe in. Nou, daar is twee soorte mense wat jy in die woestijn sal kry. Maar jy sien, die woestijn is nie eintlik vir een normale, kan ek maar sê, normale gewone ou soos ek en jy nie. Het ver ga ek, jy weet, het my dink aan hy, wat was hy, camel advertentie, dan kom my oude loop hy so met die, jy weet, met sy 4x4 goed, dan kom hy so uit die woestijn uit, jy weet, met so soep en goed, en perd, ek, nee, het vat is, maar daar is veel soorte, nou die eerste groep mense, is een groep mense wat jy vooral in die Bybelse tyd gekry het, wat een klein groepie was, wat in die woestijn lewe geleef het, hulle het aangepas, om in die woestijn te leef. En dan kan jy die ander groep, nou dit is nou die soort mense, wat of een bykie mal is, of een bykie duivelbesete was. Ja, ga lees die Bybel. Of jy kan dan ook, nou dit is nou tong in die kies, groep, en dit is nou die onwelkome groep, die bose geeste groep, jy weet, wat jy nou daar so in die woestijn wereld kry. En dan kan jy een ander groep, en dit is die groep, soos die Elias, en hierdie mense, wat juist daar is, sodat God iets met hulle kan doen. Dit is interessant, nie? Maar nou, een woestijn is nie een plek van waar mens nou net wil gaan lekker bly nie. Woestijn is een plek van uitdaging en oorbrugging en oorwinning en dit is nie een lekker plek nie, as ek het so kan stel, nie? Wie van julle wil in die woestijn gaan bly? Nie een van ons wil in die woestijn gaan bly nie, want daar is nie een lekker huis nie, daar is nie een lekker see nie, daar is nie lopende water nie, daar is nie aircons nie, nee, so, eindelijk, maar so baie van ons bevind ons self dan in die woestijn, en wat maak ons in die woestijn? Iets is baie interessant, nou ek gaan vir jou huiswerk gee om te doen. En dit is, jy sal vir my moet gaan lees, by die huis, Lukas 3, en Lukas 4, Lukas 3, en Lukas 4, want hier gebeur nie iets snaaks, en ek het nou gesê, daar is veel soorte mense wat jy kry, maar die gewone mens kom nie somme in die woestijn in nie, nee. Die gewone mens, jy weet, sekere mense sal een fun drive, een adventure drive, met hulle 4x4 die woestijn kom, maar hulle wil weer uitkom. Behalve as hulle in die dag gestak is, dan het hulle probleme. Dan het jy dat camel mentaliteit nodig en tricks en so aan, soos MacGyver om daar uit te kom, maar die gewone ou, soos ek en jy, ons is nie daar nie. Maar nou kom hy ewe skielik, gebeur iets. En die Bybel vertel van een ou met die naam van Johannes wat uit die woestijn uitkom. Sjo, nou wat soek hier ou in die woestijn? Een ou wat vir God nogals iets gaan doen. En die Bybel sê, en Johannes die Doper het gekom om wat te doen? Om te kom om die pad gelyk te maak vir die Messias. Waar?
En jy sal sien dat Johannes die doper het begin om te preek in die woestijn gedeelte. By die Jordaan. Iets is baie interessant hierso. Nou, ek wil net even vir julle hier prentjie skep voordat ek hier preek gaan begin. En dit is, so 1000 jaar terug, kom God en hy stuur die Israeliete uit die woestijn oor die Jordaan in die beloofde land in. Kan julle die story onthou? Maar nou kom en nou sê Johannes die Doper, as jy die Here wil sien, dan moet jy weer die Jordaan gaan die in die woestijn in. Is die Here, speel hy bietjie game? Wat gaan nou aan? Hoekom doen hy so iets? Laat hy eers vir die ouens gesê het, "Wee, as jy wil lewe hê, as jy wil ergens kom in die beloofde land van melk en honing, soos wat in die Bybel staan, trek deur die Jordaan, gaan na die beloofde land toe, uit die woestijn uit." En ek het al 'n preek ook al gepreek, 'n fantastiese preek, wie van julle kan het nog onthou? Maar nou gaan ek 'n bietjie anders preek, ek gaan nou die ding op die kop draai. God kom en hy sê teer Johannes, "Wee, om in die beloofde land nou in te gaan, kom nie, gaan jy nie weer uit vanuit die Jordaan en die woestijn uit na die beloofde land toe nie, maar vanuit die beloofde land, deur die Jordaan en die woestijn in. En dit is daar waar jy God sal ontmoet." Wow! Hoe kan jy God in die woestijn ontmoet as hy dan vir jou wil, al die beste wil gee? Kom aan! Allemaal van ons wil toch die beste van God en ons, as het die beloftes in die Bybel, waar die Bybel vir ons beloof, dat goedheid en guns sal jou volg, en dat jy in oorwinning sal leef, en dat niks onheil jou sal tref nie, want ek dink, jy sien, dis wat die woestijn is. Ek het nog laas sondag by die begrafenis gepreek en gesê, Psalm 23 sê, "Die Here is my herder, niks sal my oorkom nie. Hy lei my na groen weivelde toe. Deur die doodskaduwee." So dit laat my dink nog aan so'n woestynstorie. En ek het daar gepraat oor om deur 'n skaduwee gedeelte te beweeg het jy lig nodig. En dis sê vir my dat God se lig is nog al is jy deur 'n doodskaduwee. Maar nie te min. So as jy nou hier so hierdie jy weet, dink na Dawid in hierdie woestijn gedeelte. Jy weet, en jy gaan jy die kloof. Alles het die doodskaduwee. En hier loer alle aan die howes en hoofdiere vir jou. Is dit nie wat die woestijn vir ons vertel nie? Is nie een plek waar ons net lekker gaan speel nie? En nou sê God, as jy my wil ontmoet, as jy wil iets van my wil hê, kom uit die beloofde land uit en gaan woestijn toe. Maar dit maak nie sin nie. Dit maak net nie sin nie. Dit keer in die hele story op sy kop. En nou kom Johannes en hy sê, "Want ek kom, of vir julle hierdie pad gelyk te maak in die woestijn, so dat die Messias kan kom en julle kan ontmoet." En nou kom die mense, en nou kom hulle na Johannes toe, en sê hulle, jy sien, partij het toe gedink, ja maar Jesus, jy ou val in die groep van die waai besetene is. Hoe Johannes, jy is duiwel besetene, jy dink ons gaan die Here ontmoet in die woestijn. Kry een lewe man, met jou maannaartjies en kameelhare en jou jening, kry een lewe. Dis wat ons ook sal dink. Hallo, die Here is in die kerk. Hallo, die Here is in die bid hier. Kry jy lewe. Maar nou sê, kom ek vertel vir julle iets anders. Nou kom die mense, nou kom al groepe na om toe, nou sê julle, okay, ons sê jy is nie duiwel besete nie, ons glo jou. Die eerste groep was die arme mense. Hierdie arme mense kom, en hy sê vir Johannes, Johannes, wat moet ons doen? Gelees het is in Lukas 3, hoor. Dus ook om ek gesê, ek wil vir jy die story vertel, en gaan toets my in dit wat ek vir jy vertel vanmorgen. En hy sê vir hom, "Hoe Johannes, wat moet ons doen?" Hy sê, "Julle het 2 kledingstukke. Vat die 2 kledingstukke.
Nou, ek dink, dit is nie iets waar ons by betrok is. Ons sê ons arm. Baie van ons sê ons arm. Kom aan, mense. Maar allemaal van ons het een kas vol klere. Nog een soveel kas, dat ons selfs die kas vol, betek het hier gaan om te kyk wat pas en pas nie. Want ons raak te vet vir ons klere. Maar ons sê ons arm. Nou kom hy by hierdie arm van armste mense, wat net twee kledingstukke het, jou op een plek gekom, waar jy net twee kledingstukke in jou kas het. Hoor my vanmorgen. En hy sê vir hulle, jy het net twee kledingstukke, maar as jy wil God in die woestijn wil ontmoet, as jy God, die ware God wil ontmoet, ga gee weg die een stuk wat jy het. Dis nie een boodskap vir die kerkie, Johannes, jy is bezig met iets baie groot. Dit is nie een boodskap vir die kerkie. Nou kom hy op die ander groep. En dit is die fariseers. Ach, die tollenaars, sorry, die tollenaars. Nou hulle sê vir Johannes, oe Johannes, ons is bezig as mense. Nou, ja, jy praat nou van die woestijn, maar kom ons maak hier die woestijn, ons bouw is aan city, groter is aan city. Wat so vol glamorous is, wat al die mense sal lok. Jy sal revival van die oggend tot die aand en van die maandag tot die sondag toe. Kom ons bou vir jou die beste water world by die Sun City Park. Wat jy aan kan dink. Wat sê Johannes vir hulle? As jylle wil iets sê, ga gee weg wat jylle het, wat jylle in oorvloed het. Dan kom een ander groep, die derde groep, en dit was die soldate. En die soldate sê vir hom, goed, ons glo jou, Johannes, jy is die ou wat die pad gelyk maak. Wat moet ons doen? Hy sê, moenie die mag wat aan julle gegee is, afdwing op mense nie. Maar doen die teenoorgestelde en dien die mense. Dis nie een preek vir die kerkie. Dis die preek wat die mens elke dag hoor in die kerkie. Maar wat sê hy hierso? Jy sien, en soos wat Johannes gepraat het, hy sê, ek kom om vir julle, dit wat ongelijk is om reguit pad te, die pad wat kom is, maak ek reguit. Ek kom vertel vir julle story, maar nie net van een pad wat van hier af tot die buitenkant toe gaan nie. Maar pad wat diep in die woestijn ingaan. En dit is daar waar die Heere ontmoet. En kom Jesus op die toneel. Lukas 4. En net nadat hy gedoop is, sê die Bybel, word hy uitgevat die woestijn toe. Want jy sien, dit wat hy kom demonstreer het, word hy mee versoek. Johannes die Doper het gesê, dit wat jy het, gee weg, dit wat jy is, gee weg, so dat daar niks van jou oorblij nie, want jy sien, dit is wat die woestijn wil aan die mens wil maak, dit wat jou so afbreek, dit wat jou so wegdryf van God af, moet afgebreek word, moet gestoop word, so dat daar niks is, jy alles jy hoe arm, alles jy hoe machtig, dit wat jy selfs het, alles jy in wat sy toestand, moet gestoop word, as jy nie by God is nie, so dat jy by God kan uitkom. En dit is wat die woestijn doen. En daarom wat ons in die woestijn is die plek vir bly nie, maar vir oorlewing. En wanneer ek in so'n toestand kom, waar ek buiten myself is, waar ek nie meer een oase in die woestijn maak. Jy weet, ons is goed so geneig, om wanneer die dinge vir ons ongemakkelijk raak, vir ons iets gemakkelijk te produce, wat is hier mooie Afrikaanse woord vir produce? Te skep, ja, dankie. As skep ons maar ons eie oase, ons skep selfs ons eie godsdienst oase, as God by my oase in die woestijn kan inpas, waar daar godsdienst reels is, soos wat het vir my pas, en waar God in my manier, ja, God is miskien die woordig, sy vingerafdruk is miskien daar, sy voetspoor is daar, maar hy
is nie daar nie. En dit is hoe die kerk ook vandag baie keer lyk. Ons het die vingermerke en die voetspore van God in die kerk, maar hy is nie daar nie, want ons het ons eie oasis geskep in die woestyn. Want ons wil nie toelaat dat God ons beweeg en vorm en dit wat hy wil hê ons moet wees nie. En dan vat hy ons maar net nog meer dieper in die woestyn in, sodat hy ons kan vorm en verander, soos wat hy wil hê ons moet wees. Maar dan wil ons, dan wonder ons, hoekom bly ons so lank in die woestyn? Kom ek sê vir jou, hoekom bly jy so lank in die woestyn? Is omdat jy elke keer wanneer God jou woestyn toe neem, dan skep jy jou eie oasis vir gemaklikheid, en jy kom nooit by God uit nie, en elke keer wanneer jy daar uitkom, keer jy maar net weer terug woestyn toe, deur God. Hoor my wat ek vanmorgen vir jou sê. En dat is wanneer jy die dag wanneer jy dit besef en jy is in die woestyn, jy laat toe, dat dit wat jy vashou en dit wat vir jou so belangrik is, die kledingstuk, gee dit weg, die mag, gee dit weg, die geld, gee dit weg, sodat jy by God kan uitkom. Is wanneer God dan jou in die beloofde land sal inbring. En ek gaan nou sê wat is die beloofde land. Maar jy sien, daar sit ons hier so, in die oase, ons eie oase, maar eintlik wil God vir ons in die regte oase inbring. En weet julle wat is dit? Die beloofde land waar God ons in die woestyn inneem. Want onthou, hy het ons gevat na een fisiese land toe. En dit was die beloofde land waar Jerusalem is. Nou sê, kom weg, want dat is een vals godsdienst, kom uit die godsdienst uit, kom uit die reels uit, kom uit die paradigma uit, kom uit die manier van dink uit, en gaan die heel dan terug in die woestijn in, want dis waar jy, die beloofde land, wat is die beloofde land? Die Messias, Jesus Christus. Dis waar jy Jesus gaan ontmoet. Daar is nie ander goed aan betrokken nie. Jy moet ek en jy moet by Jesus Christus uitkom, sodat ons by die ware lewe uitkom. Dan, wanneer ons dan water soek, is het nie water uit die put uit, soos by vrou by put nie, maar hy geef ons die levende water, wat van hom afkom. En, want hy sê, by hom sal jy dan drink en nooit weer dors kry nie. En by hom sal jy eet en nooit weer honger kry nie. En dit is precies wat toe met Jesus gebeur. Die duivel, jy weet, die duivel weet precies om met ons mense te werk. En hy gebruik baie keer ons en ons situasies, sodat ons God as 'n verbruikersgod sien. Hoor julle wat ek sê? Hoe bid jy baie keer? Ach jy, gee net dit en dit en dit vir my. Ach jy, doe net dit en dit en dit vir my. Maar wanneer het jy vir God gesê, God, jy is God omdat jy God is. Wanneer het jy vir God dankie gesê, omdat jy, God net God is? Is omdat jy nog nie by jouself en by die woestyn gekom het van waar jy goed neergelê het? En die duivel kom en hy gebruik baie keer ons en ons omstandighede, juist so dat ons God in een verbruikers mentaliteit om moet beginne dien. Want daar kan ons nooit die ware karakter en die beloofde land en die goed wat die Heer vir ons beloof het, vir ons gee nie. Maar in jou geval, nou Jesus was hier. En net nadat hy gedoop is, word hy woestyn ingejaag, Lukas 4. En Jesus kry honger, want hy was mens. Net soos ek en jy, vlees. En die duivel sê vir hom, jy is dan om ons God. Sê van die klip, en ek dink was lekker honde klip, en hulle het die tyd honde brode gemaak. Ek dink hy klip is om soos lekker brood gelyk ook. En die duivel sê vir hom, hoe jy van is om jy klip in brood? Wat sê hy vir hom? Daar staan geskrywe, dat die mens nie sal leef van brood alleen nie, maar van elke woord uit Godse mond uit. Vat hom verder. Hy sê vir hom, hoe, doe nog hier goeikies, doe nog daai dingetjies. En Jesus antwoord vir hom,
elke keer om te sê, maar die woord van God sê. En ons moet op een plek kom waar ons begin en Godse woord leef. Maar die duivel is ook slimmer as dit. Hy vat hom op die tempel. En dit is die belangrikste, hy vat hom op die punt van die tempel, want dit is die hart van waar alles is. En hy sê vir hom, as jy dan nou alles wil hê, en hy gebruik nog als die Bybel ook, spring jy af en kyk wat gebeur. Daar sal ons niks met jou gebeur nie, want die Bybel sê ons, die engele sal jou voete beskerm. Jy sê, jou toon sal jy nie stampie. En hy sê vir hom, nee, jy moet nie jou God versoek nie, want eerste ding is, bly altyd by die ding is, jy moet God sien, vir wie en wat God is, en nie vir wat hy vir jou kan doen en sal doen nie. En ons moet op een plek kom in die kerk, dat ons soos Jesus sal begin leef in die woestijn, dat al is ons hoe honger, al is ons hoe sonder kleren, al is ons hoe op soek, dat ons nie sal buig en voor die duivel en toelaat, dat sy versoekings ons sal afbring, maar dat ons sal begin en net God sal sien en vir wie en wat God is. En dit is waar die kerk moet kom, in op een plek, ons moet ophou, kerk, jy weet, die duivel speel so met Jesus, hoe, wat soek jy in die woestijn? Sal het nie beter gewees het om dalk in die tempel te begin het met jou bediening nie? Jy weet, daar waar allemaal jou kan sien, dink net wat alle groot hang, aanhang sal jy kry. Jy weet of daar in New York of Johannesburg of in Kaapstad, jy weet daar waar al die mense is. Wat soek jy in die woestijn? Jy sien, Jesus het gekom nie vir die glamour en vir al die goeie goed nie, maar hy het gekom vir die mens, sodat hy, ek en jy, kan verander en aan die beeld, nie van die wereld en van die mag van die mense nie, maar van om te verander in die beeld van Jesus Christus. En daar sal jy hom vind, daar waar jy nie hoef strings attached hoef te hê nie. Jy weet, jy, ek sal nie dien, maar ons sal eers so iets maak. Jy, ek sal nie dien, maar ons sal eers so iets gee nie. Jy, ons sal nie dien, maar dan moet dit en dit eers gebeur. En dis ook om Jesus sê, as jy my wil dien, as jy achter my wil aankom, dan gaan het 'n kruis kos om my te volg. Want dit is daar waar jy my sal vind. En die kerk moet vandag weet, en jy moet vandag weet, dat jy die Here moet dien, nie dit wat hy vir jou kan doen nie, nie die oase wat jy vir jouself kan skep, en hy dit vir jou gemakkeliker maak nie, maar dat jy die Here vanoggend sal dien, vir wie en wat hy is. En wanneer jy op hy plek kom, waar Godse koninkryk belangriker is, as enig iets anders te, dan sal hy die ander goed bijvoeg. Dis ook om hy sê, soek eers die koninkryk van God, en jy gaan in die koninkryk van God vind, in die glamour, en in die oase wat jy vir jouself geskep het nie, maar jy gaan die koninkryk van God vind, daar waar jy dit, waar jy buiten jou self, buiten jou gemakzone, sal uitklim, om hom te vind. Maar jy moet God eers sien en ervaar vir wie en wat hy is. Ek wil vanmorgen, jy het 'n paar mense gesê, ja, jy vind jouself in die woestijn. Kan jy dalk verstaan hoekom jy daar is? Dalk verstaan jy nie jou lewensvisie, maar sonder jy nog nie by die beloofde land van Jesus Christus uitgekom het nie. Godsdienst gaan jou nie red nie.
selfgemaakte reels gaan jou nie red nie. Maar is tyd dat jy van alles ontslae sal raak, sal neerlee, so dat jy in jou naakbare self, net wie jy is, voor God kan staan, so dat hy, soos hy Elia, in die woestyn kan vorm en maak, soos wat hy wil hê jy moet wees. En ek wil jou uitnooi vanmôre, dat jy jouself bevind op 'n plek waar jy weet, jy nie moet wees nie, maar dat jy by die Jesus van die woestyn wil uitkom. Wil ek vir jou vanmôre vra of jy nie staan, dat ek vir jou gebed kan doen nie. Here, ons kom vanoggend en ek dra elkeen op wat voor u staan. Want vanoggend sê Here, ek wil u sien vir wie en wat u is. Die God, die enigste ware God, Ja, dat dit nie sal wees uit iets wat ek vir myself geskep het nie. Maar Here, dat dit sal wees dat ek myself sal oorgee en sal laat sterf sodat U in my lewe kan opstaan. En ek wil bid vanoggend, Here, dat U elkeen, U Heilige Gees, elkeen met hulle sal werk. Dat waar hulle self bevind, Here, daar bevind hulle self in die woestyn, Here, dat hierdie woestyn ervaring die plek sal wees van waar gevorm en verander kan word. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.